Haai daar. In Psalm 19 vers 1 sê dit: "The heavens proclaim the glory of God," en hoe die aarde konstant 'n testimony is van hoe groot God is. So ons gaan vandag bietjie gaan stap en ek wil julle saamvat om te wys waar in natuur sien mense die Here. Kom ons gaan. Maar dalk is jy reg om die otter te stap? Ek reg om jou te stap. Nastasia. Waar sien jy God in die natuur ook? Ek sien vir God in die voeltjies. As hulle dis die geluide wat hulle maak. Jy kan uitbrei. Ja, nee, ek sê dis Okay, maar dis 'n goeie antwoord. Ons kom nie altyd agter hoe die wind waai nie. Ons voel die wind elke nou en dan en ek dink dis presies hoe God is. Maar hy is inderdaad heeltyd by ons. Goeie antwoord. Lyk my die res het al gestap. Dis die res. So, Ruben, waar in die natuur sien jy vir God? So Zak, ek sien eintlik vir God raak in die stilte. Ek bedoel, kyk om jou, dit is soms moeilik om God se stem in sulke besige wêreld te hoor, soos hierdie highway hier langs ons. Ek dink ons is geneig om so vasgevang te word in 'n besige wêreld dat ons nie sy stem raak hoor nie en ons begin vir die wêreld leef en nie vir God se wil nie. Al die diere. In die reënboog, in die wind. Kom kry ons uit daai baie moeilike tye. Daar is 'n soliede antwoord. Nou gaan ons verder stap. Yeah!